Goeie dag, Graad 6. Welkom by ons eerste lesse hier in die kuberruimte. Ek hoop ons kan lekker saamwerk. Vandag gaan ons hersiening doen van verskeie taalkonsepte. Vir hierdie les benodig jy jou Afrikaanse werkboek, kleurpenne en 'n blou pen. Onthou om te werk hoe ek jou geleer het. Kom ons begin. Die doelwit van hierdie les is om verskeie taalkonsepte in konteks toe te pas. Kom ons doen gou 'n aktiwiteit. Voeg 'n voor- of agtervoegsel by die volgende drie woorde. Byvoorbeeld, man verander na beman, mannetjie of manne. Jy kan stop druk terwyl jy dit doen. Reg, kom ons hersien. Wat is 'n basisvorm? 'n Basisvorm is 'n woord wat op sy eie kan staan. Dit is die stam van 'n woord. Hierdie woord kan nie in kleiner betekenisvolle dele verdeel word nie. Byvoorbeeld, vriend. Wat is 'n voorvoegsel? 'n Voorvoegsel is woorddele wat vooraan die basisvorm staan. Byvoorbeeld, bevriend. Agtervoegsels is woorddele wat agteraan die stam gevoeg word om nuwe woorde te vorm. Byvoorbeeld, vriendskap. Homofone. Homofone is woorde wat dieselfde klink, maar dit het verskillende betekenisse en dit word verskillend gespel. Byvoorbeeld, lui, lui en lui. Werkwoorde is 'n aksie wat jy kan uitvoer. Enigiets wat jy kan doen, graad 6. Byvoorbeeld, hardloop, dink en skryf. Ontkenning dui die negatiewe aan. Byvoorbeeld, Ek wil nie. Niemand gaan saam nie. Reg, nou dat ons klaar hersiening gedoen het, is jy gereed om op jou eie te werk. Lees die teks hieronder deur en beantwoord die vraag wat daarop volg. Kom ons kyk na die vraag. Nommer 1. Voer die opdragte uit wat op die genoemde dele in die volgende teks gebaseer is. A. Gebruik 'n voor- en agtervoegsel om die regte vorm van die woord te gee. So graad 6, jy gaan na A toe in die teks en kyk wat die woord is wat gevra word. So A in die teks is ken, so jy moet vir ken vat en 'n voor- en agtervoegsel bysit om die regte antwoord te kry. So gaan jy van A tot by J te werk gaan om by die korrekte antwoorde uit te kom. Nommer 2. Wat is die basisvorme van die vetgedrukte woorde in die volgende sinne? So, ons kyk na die vetgedrukte woorde en ons identifiseer die basisvorm. Homofone. Onthou, homofone klink dieselfde, maar dit word verskillend gespel. Kies hieronder die korrekte spelling. Nommer 4. Skryf die volgende drie sinne in ontkennende vorm. Nommer 5. Identifiseer die werkwoorde in die volgende sinne. Dankie dat jy so mooi geluister het. Jy het nou 45 minute om die aktiwiteit te voltooi. Ek sien uit na ons volgende lesie.